Goeie wyn is die resultaat van versoening tussen die regte grond, klimaat, wingerd, mensekennis, ervaring, toewyding en gehaltebeheer. Suid-Afrika se posisie as een van die voorste wynlande in die wêreld kan aan 'n goeie ewewig tussen hierdie faktore toegeskryf word. Die pad wat 'n goeie wyn in die Kaap moet loop, is egter nog steeds 'n nou paadjie en vol opdraandes en hekke. En baie wyn val uit voor die laaste hekkie, genaamd gehaltebeheer. Niet voorby, net buite Stellenbosch, is die sentrum van die Departement van Landbou se Navorsingsinstituut vir Wingerdbou en Wynkunde en ook van die Wyn- en Spiritusraad. Sedert 1973 is die raad vir die toepassing van die wet wat die krag agter hierdie sertifikaat op wynbottels is verantwoordelik. Die wyn van oorsprongstelsel laat wynmakers toe om hulle wyne te sertifiseer. Sowel die maker as die verbruiker word hierdeur beskerm. In die middel van die sertifikaat is die identifikasienommers. Die nommers is 'n bewys dat streng beheer van die wingerd af tot in die winkel toegepas is. 'n Blou streepie sê dat die wyn van 'n spesifieke streek afkom. Op die etiket verskyn die uitdrukking wyn van oorsprong, gevolg deur die plek. 'n Rooi streepie waarborg die oesjaar. Die oesjaar beïnvloed die karakter en kwaliteit van die wyn. In Suid-Afrika word baie waarde aan kultivarwyne geheg. As 'n wyn aan die nodige regulasies voldoen, word sy kultivar, dit wil sê sy druifsoort, met 'n groen streepie gewaarborg. Op sekere NIK-sertifikate staan ook die woord landgoed. Wyn word net as landgoedwyn gesertifiseer as die raad tevrede is dat die wyn wel van die besondere landgoed op die etiket afkom. Die kroon word gespan wanneer 'n uitsonderlike goeie wyn met 'n goue sertifikaat beloon word. Die benaming superieur dui aan dat 'n wyn van oorsprong 'n superieure kwaliteit het. Die toekenning plaas die seël op 'n toegewyde wynboer se strewe om net die beste te lewer. Chemiese ontledings en die proef van wyn vorm 'n belangrike deel in die sertifisering van wyn. 'n Proefpaneel wat verteenwoordigend van die wynbedryf is, kom elke Woensdag in die niet voorby proelaboratorium byeen om te oordeel of die voorgelegde wyne ooreenkoms tussen karakter, druifkultivar en oesjaar toon. Die wyn se identiteit word beperk tot inligting oor die kultivar en oesjaar om seker te maak dat persoonlike vooroordele nie miskien 'n rol speel nie. In afgeslote proehokkies wat kommunikasie tussen die fynproevers uitskakel, word die wyn bekyk, beruik, geproe en natuurlik ook uitgespoeg. Daarna dui die beoordelaar met behulp van 'n liggie sy besluit aan. Wyne wat afgekeur word of superieure aanbevelings kry, word weer 'n keer deur die Wyn- en Spiritusraad getoets. Sodoende word wynmakers wat die eerste keer nie die paal haal nie, nog steeds 'n billike kans gegee, terwyl dubbel seker gemaak word dat net die beste wyne met die sertifikaat superieur bekroon word.